Wat is geloof dan anders as name it, claim it en frame it? Hebreërs 11 vers 1 is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Met ander woorde, die prentjie in die storie in my kop. 'n Bewys van die dinge wat ek nog nie in die fisiese sien nie. So dis wat geloof is. So jy noem dit, jy sê dit en jy claim dit. Dis wat ek voorstaan in geloof. En daai hele frame it is triggers. Nou wat is triggers? Dat herinner ons aan dit waarvoor ek in geloof staan asof dit reeds is. Dis hoekom dra mense daai "What would Jesus do" bandjies. Dis 'n trigger. Toe hulle daar deur die rivier getrek het en daai oorwinning behaal het, wat sê, tel elkeen 'n klip op, pak 'n baken aan die ander kant, sodat ons altyd as ons dit sien, kan dink aan die oorwinning, né? Die Jode het bokant hulle deur 'n perkamentrolletjie geplak. Elke keer as hulle in en uitstap, dan herinner hulle, dis wat ek glo, dis waarvoor ek staan. Dis wat claim it beteken, né? En frame it beteken. So kry vir jou enige prentjie of iets wat jou oorwinning verteenwoordig en wat jy weet, dis waarvoor ek staan. Elke keer as jy verbystap, dan sê jy dankie, dis wie ek is.